Goeiemôre broers en susters en almal wat saam met ons is. Baie welkom vanoggend by ons uitsaaidiens. Ek is hier in Port Elizabeth en ek saai dit hier vandaan uit en ek hoop dit bereik u. Baie dankie vir 'n wonderlike jaar wat verby is, 'n jaar waarin ons as gemeente kon saamwerk en waar die Here vir ons gehelp het om hier aan die einde van die jaar te kom en te kan weet hy het vir ons gehelp. Hy het vir ons gesorg, dit is per slot van sake die Here se gemeente. Mag ek dan nou al reeds vir u sê, 'n baie voorspoedige nuwe jaar wat vir u voorlê, en ons vertrou dat die Here ook daarin vir ons sal voorsien. Kom ons raak stil en ons begin met ons fotum wat dan is uit Genesis 32 vers 30. Ek het God van aangesig tot aangesig gesien en tog is my lewe gered. Gemeente, genade, barmhartigheid, vrede van God die Vader en Christus Jesus ons Here, deur die kragvolle werking van die Heilige Gees. Amen. Ons gaan nou eers 'n lied saam sing en daarna sal ons voortgaan met gebed. Vir hierdie skone môre, dankie vir hierdie nuwe dag. Dankie dat u oor my gewaak het deur die donker nag. Dankie vir al die goeie vriende, dankie vir elke boom en bloem. Dankie vir al die seëninge wat na my toe kom. Dankie vir elke kinderlachie, dankie vir elke sonnestraal. Dankie dat ek my weg terugvind waar ek ook al dwaal. Dankie vir vlaktes en vir berge, dankie vir elke silverstroom. Dankie vir al ons ideale, elke goue droom. Dankie vir al die goeie vriende, dankie vir elke boom en blom. Dankie vir al die seëninge wat na my toe kom. Dankie vir hierdie skone môre, dankie vir hierdie nuwe dag. Dankie dat u oor my gewaak het deur die donker nag. Dankie dat u oor my gewaak het deur die donker nag. Kom ons buig die hoofde in gebed. Here, dit is in u naam wat ons vanoggend weer mekaar is en ons buig ons hoofde voor u en ons kom aanbid u en ons loof u en ons prys u en ons erken u en ons bely dat u die drie-enige God, Vader, Seun en Heilige Gees ons Here en Koning is. Ons verlosser in Jesus Christus, ons skepper en onderhouer in die persoon van die Vader en die Heilige Gees wat elke dag saam met ons is. Here, dankie dat u uself ook so aan ons openbaar en dat ons dit vir ons 'n werklikheid is, dat u God is, dit vir ons 'n werklikheid is, dat ons u kinders is, dat ons deel is van u kerk hier op aarde, deel is van u koninkryk, en ons wil vra en vir u baie dankie sê, Here, dat u ook vanoggend met ons sal wees. Ons wil dan, wanneer ons die woord lees en dit oordenk, wil ons vra dat u regtig Heilige Gees vir ons dit aanneemlik sal maak, dat dit vir ons verstaanbaar sal maak, en dat ons sal kan hoor wat u vanoggend vanuit die woord
vir ons wil kom sê. Here, mag ons ook vir U baie dankie sê vir 'n jaar wat verby is. 'n Jaar wat ons in gemeente kan getuig, van U teenwoordigheid, van U ondersteuning, van U leiding. Dankie Here vir elke week, elke Sondag, elke Woensdag, elke geleentheid wat ons by mekaar was en kon wees en dit altyd kon doen vanuit die woord en vanuit gebed saam met U. U het vir ons gesorg. Ons is bewus daarvan. En U weet dat daar tye ook in hierdie jaar was wat vir ons baie moeilik was. Tye wat ons nie geweet het herwaarts of derwaarts nie. En tog het U vir ons gelei tot hier. En is daar by ons geen twyfel dat U vir ons help nie. Dankie vir almal wat deel kan wees van hierdie gemeente. Dankie vir elkeen wat sy of haar kant bring, wat sy of haar gewig ingooi, en elkeen wat week vir week vir ons bid. Ons wat almal saam vir mekaar moet bid. Dankie dat ons dit kon doen. Dankie dat ons dan ook vir U kan vra, dat soos U vir ons onderhou het en U vir ons gesorg het in die jaar wat verby is, dat in die nuwe jaar wat binne enkele dae op ons pad is, dat U ons hand sal neem en met ons sal wees. Seën dan vanoggend vir ons hier saam rondom U woord en wil U gee dat dit sal meewerk tot die uitbreiding van U koninkryk. Amen. Ons gaan vanoggend 'n gedeelte saam lees uit Genesis. Genesis 32 vers 30 wat ons voortom was, kom dan ook uit die skrifgedeelte uit, maar ons begin lees Genesis 32, ons lees daar vanaf vers 9. Jakob het gesê, God van my voorvader Abraham, God van my vader Isak, Here, U wat vir my gesê het, gaan terug na jou land en jou familie, en ek sal aan jou goed doen. Ek is te gering vir al die gunsbewyse en al die trou wat U aan U diensknegt bewys het, want ek het met net my wandelstok hierdie Jordaan oorgesteek, en nou het ek 2 vol kampe geword. Red my asseblief uit die hand van my broer, uit die hand van Esau, want ek is bang vir hom. Anders kom hy en verslaan my, die maas, saam met die kinders. U het self gesê, ek sal beslis aan jou goed doen, en jou nageslag maak soos die sand van die see, wat vanweë die hoeveelheid nie getel kan word nie. Jakob het daardie nag daar oorgebly. En toe het hy uit wat hy bekom het vir sy broer Esau 'n geskenk gelaat. En dan lees ons van vers 21 tot by vers 30. Die geskenk het voor hom uitgegaan, maar hy self het daardie nag in die kamp oornag. En daardie nag het hy opgestaan, sy 2 vroue, sy 2 slavinne en sy 11 seuns geneem en deur die drif van die Jabok gegaan. Hy het hulle geneem, hulle deur die spruit laat gaan en alles wat aan hom behoort laat deurgaan. Jakob het alleen agtergebly en 'n man het met hom geworstel tot dagbreek toe. En toe hy sien dat hy Jakob nie kan oorweldig nie, het hy hom op sy heupgewrig getref. Jakob se heup is in die worsteling met hom ontwrig. Hy het gesê, laat my gaan, want die dag breek. Maar Jakob het gesê, ek sal u nie laat gaan nie, tensy u my seën. Toe vra hy, wat is jou naam? En hy antwoord Jakob. Toe sê hy, jy sal nie meer Jakob genoem word nie, maar Israel, want jy het met God en mense stryd gevoer en het oorwin. Jakob vra toe en sê, maak asseblief u naam bekend. Maar hy het geantwoord, waarom vra jy dan my naam? Hy het hom toe daar geseën. Jakob het die plek Peniel genoem, want hy het gesê, ek het God van aangesig tot aangesig gesien, en tog is my lewe gered. Kan ek net weer vers 30 weer onderstreep, die laaste gedeelte, want het hy gesê, ek het God
van aangesig tot aangesig gesien, en tog is my lewe gered. Ons tema vir oggend is God roep mense. God. Ek wil graag vir oggend vir ons begin met 'n aanhaling, 'n vertaalde aanhaling van Hendrikus Berkhoff. Hy het gesê, die Here het ons lief net soos ons is, maar los ons nie soos ons is nie. Die Here het ons lief net soos ons is, maar hy los ons nie soos ons is nie. In die roepingsverhale in die Bybel, met ander woorde die roeping waar die Here mense in sy diens geroep het om vir hom te werk, profete ensovoorts, sien ons telke male dat kinders van die Here aan God te kenne gee dat hulle nie geskik is nie. Mag ek enkele voorbeelde met u deel? Jeremia het gesê, Here, ek is te jonk, ek kan regtig nie. Petrus, ons ken die storie van Petrus, ons ken sy lewe, ons ken sy verhaal, hy het die Here verloon. Ek is te sondig, ek kan nie. Jesaja het gesê, Here, my lippe is onrein. Moses, ons weet hy het gehakel, maar eintlik het hy met 'n klomp vrae en verskonings probeer om uit die roeping uit te kom. En wat doen die Here toe? Op die oomblik het hy al hierdie mense eintlik gebruik. Hy het hulle getroos. Maar hy het hulle getroos eers nadat hulle onwaardigheid bely het. Hulle woorde was eintlik, Here, ons kan nie. En daarna het die Here hulle bekwaam gemaak. Nadat hulle onwaardigheid bely het. Here, ek kan nie. En toe was dit eintlik 'n getuienis, hulle is gereed, dat die Here hulle kan gebruik. Ek wil vir 'n oomblik dan stilstaan by Jakob, wat deur God geroep is. Want God het 'n plan met Jakob se lewe gehad. Jakob is 'n uitverkorene, die broer wat by broer Isak as aartsvader gaan oorneem. Maar hy was eintlik 'n baie bedenklike keuse. Menslik gesproke, het mens gewonder, kan dit wees dat Jakob op die ou end die leiding sal oorneem en die roeping van die Here ontvang en dit moet volvoer. Hy het sy eersgeboorte reg op 'n baie snaakse manier aan die hande gekry. En na episode met sy broer, wat ek nie vanoggend op wil ingaan nie, ek dink ons ken die geskiedenis van Esau by Jakob, het hy gevlug vir sy lewe. En in Genesis 28 vers 10 tot 22 ontmoet die Here vir Jakob by Bethel, in 'n droom. En hierdie ontmoeting het vir Jakob geruk, dit het hom diep geraak. En hy het daar dan ook met die Here onderhandel. En ek wil gou die aandag vra vir 'n vers in Genesis 28, vers 20 en 21. En Jakob het 'n gelofte gedoen en gesê, as God met my sal wees om my te bewaar op hierdie weg wat ek gaan, en dan my brood sal gee om te eet en klere om aan te trek, en ek behoue na die huis van my vader sal terugkom, dan sal die Here my God wees. En nou lyk dit asof die Here hom daarna net laat begaan het. Hy sal seker sy lesse in die lewe nog leer, en dis presies wat ook in Jakob se lewe gebeur het. 7 jaar gaan werk hy by Laban in 'n ver land, op die ou end vir die hand van Rachel, en toe is dit die Rachel, toe is dit al die tyd Lea. En toe moet hy nog 7 jaar werk, want hy wou graag Rachel sy vrou maak, en na 14 jaar is hy nou op pad terug huis toe. Hy moet die aartsvaderrol gaan oorneem by Isak sy pa. Want dit lyk asof Jakob nog nie gereed was nie. Daar's 'n nag by Jakobs drif. Die Here raak self in 'n intense worsteling met Jakob besig. Die nag word Jakob gekonfronteer met sy eie verlede. In die loop van die nag worstel, erken hy's inherent 'n skelm. Hy erken hy's onbekwaam om die werk van die Here te doen.
En die nag eindig waar die Here Jakob op 'n nuwe manier seën en opnuut uitstuur. Maar nie voordat Jakob 'n paar letsels opgedoen het en 'n nuwe naamidentiteit van die Here ontvang het nie. Die Here wat ons roep, maak ons heilig en nuut, sodat ons in staat sal wees om die werk te doen wat ons moet doen. Dit is seker wat ons vanoggend moet begin hoor. Die Here wat ons roep, maak ons heilig en nuut, sodat ons in staat sal wees om die werk van die Here te doen, wat ons moet doen. Die volgende gedagte wat ek met u wil deel is, God se nie mense vernuwe God self. Hoewel die Here ons liefhet en aanvaar soos ons is, wil sy liefde en verlossingsplan ons verander en nuut maak. Want God wederbaar. As ek en u vandag sê ons is kinders van die Here, dan het dit begin omdat God ons wederbaar het. Dit bring ons dan tot diensbaarheid, tot ons elkeen sy eie bes wil. Maar die roeping, ons roeping van God, vra ook aan ons elkeen die aanvaarding van die roeping, die oorgawe aan hierdie roeping, 'n gereedmaaksproses, 'n inskikkelikheid om daarbey in te val waar die Here vir ons, waartoe hy ons roep. En dit vra gehoorsaamheid. En eie koppigheid bring natuurlik moeilikheid vir geroepenes van die Here. Want waar jy God versoek, verander God jou. Hy verander jou. Abraham, Genesis 12 vers 9, Farao sê vir Abraham, maar Abraham, jy het mos nie die waarheid gepraat nie. Jy het gesê Sara is my suster. Abraham, hoekom het jy nie na jou God geluister nie? En Abraham erken, Abraham bely, die Here loop met Abraham 'n pad, en op die ou end raak Abraham die geloofsvader van baie. Petrus, 'n klomp teleurstellende ervarings in sy lewe. Die laagtepunt van sy lewe was seker die verloning van die Here Jesus. En daar 'n paar dae nadat die Here Jesus uit die dood opgestaan het en hy konfronteer vir Petrus met Petrus, het jy my regtig lief? 3 keer, ja Here, u weet dat ek u lief het. En hy het hartseer geword as ek dit nou reg onthou. En op die ou end bou die Here die ontstaan van sy kerk op aarde begin by Petrus. Judas, hy het ook 'n laagtepunt in sy lewe bereik, hy het Jesus verraai. Maar daar het nie verandering in sy lewe gekom nie. Daar het nie belydenis en oorgawe aan die Here gekom nie. En dit lyk asof sy lewe nie verander het nie, ons weet nie. Maar die bietjie wat ons weet is dat hy het sy lewe geneem. Henry Nouwen, in die Connie Burger se boek Ontmoetings met die lewende God, het hy geskryf, voordat die Here ons na ander kan stuur, hy ons soos die brood in die nagmaal eers moet breek, eers moet verander, eers moet vernuwe, eers moet heilig, eers moet genees. Dit is nie 'n aangename proses, 'n maklike proses wat in die kinders van God se lewe en u en my lewe gebeur nie. 'n Heiligingsproses is dikwels baie pynlik, want dit gaan nie om onsself nie. Die heiligingsproses gaan oor ons vergifnis, ons bevryding en ons geestelike genesing. En soos in die gewone lewe verloop 'n genesingsproses nie sonder moeite en trane
en baie seer nie. Ek wil gou vir u om verskoning vra. Hier was nou 'n onderbreking in die opneem van my gesels met u. En ek het alles klaar gemaak en toe ek dit vir Annemarie stuur, toe kom ek agter maar 'n deel van dit wat ek gedoen het is weg. Nou ek hoop ek maak dit nou reg met u. Die volgende punt wat ek met u wil gedeel het, dat die meeste geroepenes was met hulle roeping eenvoudig dalk net nie gereed om hierdie eintlike opdrag van die Here uit te voer nie. Die Here het met baie mense in die Bybel 'n baie lang pad geloop. Toe kon hulle eers deur hom gebruik word. Jakob was arrogant en skelm en hy wou die Here hy wou nie die Here toelaat om hom te gebruik nie. Hy wil die Here gebruik het vir sy eie doeleindes, vir sy eie idees en dit wat hy wou hê. Jona was onwillig en hy het geen genade gehad van die mense van Ninive nie, en op die ou end het die Here hom tog gebruik. Dawid se geskiedenis ken ons baie goed. Hy het 'n baie deur mekaar lewe gehad en tog op die ou end raak hy 'n wonderlike koning van Israel, van die volk. Ons besef natuurlik nie altyd dat ons verandering nodig het in ons lewe nie, dat ons geestelike verandering nodig het nie. En dit het baie daarmee te doen dat ons miskien bietjie voortvarend is en dat ons altyd dink ons is dalk gereed of ons is nie gereed nie, maar die vlak waarop ons na onsself kyk hieroor is miskien 'n ander vlak waarna die Here na ons kyk. Want dis nie so seer oor wat ons dalk doen of nie verkeerd doen of nie reg doen nie. Dis eerder oor watter tipe soort mens ons dalk is. Die groot probleem of die groot oomblik in my lewe wat moet gebeur is wanneer is dat ons onwaardigheid moet insien. Dat ons voor die Here moet neerwerp en bely, Here, ons kan nie. Ons is nog steeds altyd op die verkeerde pad amper, alhoewel ons reeds die kinders is, alhoewel ons weet ons is gewederbaar. En dat ons nie die vernuwing, die geestelike vernuwing, die behoefte daaraan regtig raak sien nie, want ons dink ons het klaar gearriveer. Ons is op die plek waar die Here ons regtig wil hê. En dis die draaipunt wat in 'n gelowige en 'n geroepe se lewe moet gebeur, is dat jy voortdurend by daai besef moet kom, ek het 'n behoefte, daar moet regtig dieper vernuwing in my lewe plaasvind. Ek is nie waar die Here dalk wil hê ek moet wees nie. Dit is natuurlik wonderlik dat daar hoop is, indien ons dit geestelik so verstaan. En besef dat dit God is wat met my besig is. Die ding wat daarmee saamhardloop is natuurlik om te weet dat ons moet besef dat net die Here ons kan nuut maak. Dat net hy ons kan regtig verander. Ons dra eintlik omtrent 0 by tot die verandering in ons lewe, in ons geestelike lewe. Al verstaan ons dit nie lekker nie. Want ons hart kan nie verander nie, dit is wat moet verander. Ons hart kan nie verander nie. Dit is waar, dit is wat ons lewe rig, ons hart. Ons kan 'n paar veranderinge in ons lewe doen, ja, op 'n oppervlakkige manier dalk, maar dit hou nie baie lankie. En ons moet maar eerlik wees daaroor met mekaar, dit hou nie baie lankie. Hans Iemand onderskei as hy praat van 'n restaurasie en egte vernuwing in 'n mens se lewe, dan is hy lief om na die gewone restaurasiewerk in ons gewone lewe te kyk. Ek is nou besig om die huis te restoreer in die strand en ek beleef dit dat ek moet somme maak heeltyd en dit hang af hoeveel ek bereid is om te spandeer. As ek nie baie wil spandeer nie, kan ons net 'n bietjie verf, net 'n bietjie lapwerk doen, net 'n bietjie polyfilla hier, 'n bietjie polyfilla daar. Miskien sal ek ook 'n bietjie gebruik en 'n bietjie nuwe verfies en dan lyk dit alle baie mooi, maar as ons dit in diepte wil regmaak, dan moet ons tot op die been skoonmaak. Ons moet skoonkrap, ons moet al die krake en die breuke moet ons oopkry sodat ons tot by die binnekant van die probleem kan kom en daar kan begin regmaak. En dit kos baie geld. Maar dit is hoe ons eintlik ook maar is. Die Here vra ontsaglik baie van ons
En dit klink verkeerd om dit so te sê. Die Here vra dat ons hom daarmee moet vertrou. Hy wil ons vernuwe. En hy wil ons vernuwe aan die binnekant by ons harte. En ek en u kan dit nie doen nie. Sy Heilige Gees moet dit doen. En ons gaan nou 2 skrifgedeeltes lees wat dit vir ons gaan bevestig. Jeremia 32 vers 38 tot 40. Hulle sal vir my 'n volk wees en ek sal vir hulle 'n God wees. Ek sal aan hulle eensgesinde harte gee en een pad, sodat hulle altyd vir my ontzag sal hê, tot hulle eie beswil en die van hulle kinders na hulle. Ek sal 'n ewige verbond met hulle sluit. Ek sal my nooit daarvan weerhou om aan hulle goed te doen nie. En ek sal ontzag vir my in hulle harte gee, sodat hulle nie van my sal wegdraai nie. Is dit nie 'n skitterende stuk wat eintlik vir ons mooi sê wat vernuwing is nie? Dis God wat dit doen. Jeremia 32 vers 38. En dan wil ek nog 2 versies lees wat ek dink jy almal goed ken. 2 Korinte 5 vers 17 na 18. Daarom as iemand in Christus is hy 'n nuwe skepsel. Die ou dinge het verbygegaan, kyk, dit het alles nuut geword. En dit alles is uit God, wat ons met homself versoen het deur Jesus Christus, en ons die bediening van die versoening gegee. Ons het geen aandeel aan hierdie vernuwingswerk nie. Die vernuwingswerk is in die hart, en dit is God wat die hart vernuwe. Ons moet net, as ons dan iets moet doen, ons moet hom toelaat om te doen wat hy wil doen. Ons kan dit keer, ons kan dit vertraag, deur onwilligheid, of ongedissiplineerdheid, of ongehoorsaamheid. Ons kan dit aanhelp, binne die geloofsdissipline van ons lewe, deur tye van stilte met die Here te hê, deur tye onsself af te sonder, tye van gebed, elke dag. Dit kan aangehelp word van ons kant af, in ons gesprekke met ander gelowiges, deur ons stilte tyd, deur ons Bybelstudie, deur ons erediens bywoning, deur ons biduur bywoning. As ons in die omgewing is van waar God werk, waarmee God besig is, dan vertraag of keer ons nie hierdie wonderlike werk wat die Here wil doen nie. Daar is nou baie bladsye en bladsye se tekste wat ons vir mekaar kan sê om dit te bevestig, maar kom ons wil staan vanoggend net daarmee. Ek wil afsluit. Weer miskien met 'n vreemde woord. Ek is bekommerd oor God se mense. Ek is bekommerd oor ons NG Kerk Kraaifontein se mense. Die Here het ons lief, net soos ons is. Kom ons sê dit aan mekaar vir mekaar. Die Here het ons lief, net soos ons is. Kom ons aanvaar dit. Kom ons eien dit vir ons toe. Kom ons het 100% vrede. Die Here het ons lief, net soos ons is. Maar, daar is 'n groot maar hy los ons nie soos ons is nie. As ons ongemaklik voel oor onsself en onwaardig voel, dan sê die Here, maar ek los julle nie soos julle is nie. Ek sal julle geestelik opvoed. Ek sal julle geestelik bekwaam maak. En ek is bekommerd, want ons dink ek, die Here het ons nie lief net soos ons is nie. Kom ons vat dit vandag. En die tweede ding waaroor ek bekommerd is dat ons nie verstaan, miskien, dat hy ons nie so sal los as ons onwaardig voel of is nie.
ons mag maar weet, hy los ons nie, as ons onwaardig is of voel nie. Inteendeel, hy sal ons nooit los daarmee nie. Die laaste gedagte. Die Here wat ons roep, maak ons heilig. Die Here wat ons roep, maak ons nuut, maak ons harte nuut, sodat ons in staat sal wees om die werk te doen wat ons moet doen. As ons aan die einde van hierdie jaar vir mekaar kan sê, ek is dankbaar dat die Here lief is vir my. Ek is dankbaar dat die Here vir my die insig gee, dat ek die insig het, dat daar nog geestelike groei in my lewe moet gebeur, kan gebeur, as kind van hom, as reeds kind van hom, dan is dit goed. En as ons aan hierdie einde van die jaar kan sê, dankie Here dat U vir my geroep het, om U kind te wees, om in die koninkryk te werk, om in die koninkryk diensbaar te wees, om in hierdie gemeente te wees. Dankie dat U voortgaan met U heiligmakingsproses in my lewe. Dankie dat U sal voortgaan volgende jaar, om my geestelik opnuut nuut te maak, al hoe meer nuut te maak, om al hoe meer te word wat ek eintlik in beginsel reeds is in U. Sodat U my kan en wil gebruik in hierdie gemeente. En dit sal vir my wonderlik wees, as ons vanaand almal by daai punt kan uitkom. Amen. Kom ons sluit die oë vir gebed. Here, baie dankie, dat U vir baie mense geroep het wat baie verkeerde goed gedoen het. Dat U deur die Bybel vir ons baie Bybelse figure, mense wat regtig geleef het, aan ons bekendstel. Mense wat baie vreeslike goed gedoen het. 'n Petrus wat U verloon het. En so kan ons aangaan. En U het, Heilige Gees, hulle gevat, toegevou met U liefde, hulle nuwe mense gemaak, en aangehou om voort te gaan met die vernuwingsproses. Want dit het gebeur, want daar was insig by hulle. Hulle het tot die insig gekom, dat hulle onwaardig is. Here, ons glo ek vanaand het die insig dat ons onwaardig is. Maar wil U gee dat ons ook in ons onwaardigheid nie onder die fondasie van die huis sal gaan inkruip nie. Gaan wegkruip vir U, omdat ons beskaamd voel oor ons lewens nie. Here, wil U gee dat ons nie van U gaan weghardloop, wanneer ons nie bekwaam is of voel nie. Wil U gee dat ons vir U 'n kans sal gee, dat om die wonderlike werk wat U in ons lewe reeds gedoen het, om daarmee voort te gaan. Dat die nuwe jaar, 2026, 'n jaar gaan wees, waar ons geestelik verdieping sal beleef, geestelik sal groei, en elkeen sal kan meewerk aan die uitbreiding van U koninkryk, ook hier in ons dorp. Amen. Ons gaan nou 'n lied saam sing, en daarna gaan ek dan ook die seën uitspreek. Now is the time to give.
ontvang daarmee dan die seën van die Here. Die genade van die Here Jesus Christus en die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees bly met elkeen van u. 'n wonderlike ou jaar toegewens en 'n geseënde nuwe jaar. Amen.